In die nuus vanaand, private maatskappye en die regering vat hande in die Wes-Kaap om misdaad te probeer bekamp. Clive Kibedu, wat as tiener sterf aan hand van veiligheidspolisie na byna 40 jaar gedenk. En die Proteas kry helde ontvangs by OR Tambo Lughawe na hulle IKR Wêreldtoetskampioenskap sege. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. 5 van die 10 polisiekantore waar die meeste misdaad aangemeld word, is in Kaapstad geleë. Bendemoorde neem ook jaarliks toe. Die Wes-Kaapse owerheid het vandag vergader om openbare private vennootskappe te bespreek oor hoe om misdaad in die provinsie hok te slaan. Onvoldoende polisieeringsbronne word dikwels as die hoofrede aangehaal vir die hoë vlakke van misdaad in die Wes-Kaap. Nou word daar gekyk na moontlike vennootskappe met die privaat sektor om meer hulpbronne vir misdaadbestryding beskikbaar te stel. Gesprekke word gevoer met Business Against Crime oor moontlike samewerkings om veiligheid en sekuriteit in die provinsie te verbeter. Dieselfde tyd praat dit ook oor privaat sektor en hoe die privaat sektor hulle rol speel, veral besigheid teen geweld, en ek is baie bly dat hulle saam met ons was. En saam met ons was nie net nou vandag nie, maar ook deur die week. Ons het nou 'n program gehad gister met 'n hele dag se werkswinkel oor extortion. Dit is 'n groot probleem en ek sê dis 'n kanker in die stelsel en ons moet dit stop. Moderne polisieeringstegnologie wat deur die private sektor ontwikkel is, kan 'n belangrike rol speel om misdaad te bestry. We don't see it as more boots on the ground making a difference. We see technology making that difference. So from drones to ANPR cameras where you have people or the police driving around with cameras that is looking for clone plates, stolen vehicles. For us, it's about embracing technology and making sure that the technology improves policing. Die vennote hoop dat minder misdaad meer beleggings na die provinsie gaan lok en die Wes-Kaapse ekonomie met die tyd kan laat groei en werksgeleenthede skep. Die openbare beskermer, advokaat Koleka Kaleka, sê daar was onbehoorlike gedrag en wanadministrasie deur beamptes van die Enoch Megijima plaaslike munisipaliteit met betrekking tot die konstruksie van die omstrede Lessiton sportterrein naby Komani in die Oos-Kaap. Kaleka het die media in Bisho toegespreek oor die bevindinge van haar kantoor se ondersoek na die 20 miljoen rand se stadion. Die stadion het onder die soeklig gekom weens swak bouwerk. Die openbare beskermer het bevind dat die bestuur van kontrakte en oorsigprosesse nie tydens die bouwerk gevolg was nie. Die openbare beskermer het bevind dat 'n tender van meer as 20 miljoen rand aan Telami Civils toegeken is om die stadion te bou. Dit oorskry die aanvanklike begrotingsbedrag van meer as 18 miljoen rand. Kaleka se ondersoek wys ook dat senior beamptes wat betrokke was by die verkrygingsprosesse van die sportterrein bevorder is en sommiges deur ander munisipaliteite aangestel is. If you execute public power, you must do so with care, and you must do so with the best interest of the people. And in this instance, it was senior officials who are qualified in the respective areas, finance, supply chain management, the municipal manager, who should ensure that they execute this power in the best interest of the people, and they didn't do so. Terwyl die openbare beskermer aanbeveel het dat die munisipaliteit fondse bekom om te verseker dat die stadion aan sy waarde voldoen, is gemeenskapslede bekommerd dat die finansiële posisie van die munisipaliteit dit onmoontlik sal maak. Enoch Megijima is a cash-strapped municipality. And then if the remedials that she recommended are not applied, what is going to happen? Because as a Chapter 9 institution, she can't arrest anyone. Then what are the consequences? Beamptes van die Enoch Megijima munisipaliteit het geweier om kommentaar te lewer op die verslag. Kaleka het ook 'n beroep op die minister van samewerkende regering gedoen om te verseker dat dissiplinêre stappe geneem word teen die skuldiges.
Sy het verder aan die Oos-Kaapse premier, Oscar Mabuyane, aanbeveel dat korrektiewe maatreëls teen die LER vir samewerkende regering, Zolile Williams, geneem moet word, nadat hy versuim het om sy forensiese verslag oor die kwessie aan die munisipale raad en die provinsiale wetgewer voor te lê. Internasionale nuus: Iran se opperleier Ali Khamenei het die Amerikaanse president Donald Trump se oproep aan Iran om onvoorwaardelik oor te gee in sy oorlog met Israel verwerp. Khamenei het in sy TV-toespraak ook gewaarsku dat indien die VSA hom by Israel se aanvalle sal aansluit, dit tot onherstelbare skade sal lei. Israel het Vrydag vir Iran aangeval om die land se kernkragprogram te kniehalter wat tot teenaanvalle vanaf Iran gelei het. Trump het op sy Truth Social sosiale media platform 'n diplomatieke ingryping voorgestel wat die betrokkenheid van die VSA behels. Iran het egter aan die VSA benadruk dat hy ferm sal reageer sou hy direk deel word van Israel se militêre veldtog teen Iran. We firmly believe that the United States is complicit in what Israel is doing. Israel without the United States is nothing. Whatever Israel is doing is with the support, the military support and intelligence support of the United States. If we come to the conclusion that the United States is directly involved in attacks against Iran, we will start responding to the United States. Intussen het die Israeliese regering begin om sy burgers wat in die buiteland gestrand was sedert Vrydag terug in die land te bring. Israel het sy lugruim gesluit om die land teen Iran se hommeltuigaanvalle te beskerm. The first few days were fine. We're all having fun. All of a sudden, we were in Tel Aviv. It was 3 a.m. and we started hearing sirens in the sky. So we went to the bomb shelter. From there, every single day, we've been hearing sirens, missiles over us. It's been a little scary, but since we're on the group together, we've been helping each other, trying to stay positive. Intussen het Iran bevestig dat 2 banke onder kuberkrakers deurgeloop het. 'n berugte kuberkrakergroep, die Roofmossie, het meer as $90 miljoen van Iran se grootste kriptogeldeenheid maatskappy, Nobitex, gesteel. Daar is steeds goeie nuus vir verbruikers met inflasie wat steeds buite die Reserwebank se laagste teiken van 3% is. Ons is nou terug met die en ander nuus. Bly by ons. Ons gaan voort met die bulletin. Vleispryse, spesifiek beesvleis, is grootliks verantwoordelik vir die stygings in voedselinflasie. Die algemene verbruikersinflasie was in Mei onveranderd op 2,8% na 'n effense stygings in April. Statistieke SA se data toon dat kos en nie-alkoholiese drankies 0,2% bygedra het tot die VPI. Vleispryse het op 'n jaargrondslag van 3% in April tot 4,4% in Mei opgespring. Veral beesvleispryse het skerp gestyg sedert die uitbreking van back and closure in 3 provinsies. Goeie nuus is dat brandstofpryse met 1,1% gedaal het sedert April. Die hardnekkige hoë inflasiekoers van warm drankies het gedaal van 15,2% in April tot 12,4% in Mei. Die ekonoom Davie Rood sê die algehele inflasiedruk is reeds 'n geruime tyd laag, wat bydra tot 'n afname in inflasieverwagtinge. That is important because if people think inflation is going to be lower, then in fact inflation is going to be lower because then people do not ask for excessive price increases of wages as an example. So that is important. But more importantly perhaps is that since inflation has been around 3% for quite a long period of time now is perhaps the time for the Minister of Finance to reduce the inflation targets, move away from the 3 to 6% band. Don't even set the inflation target at 4.5%, but set it at 3%. Now is that absolute wonderful opportunity to change the inflation targets, to change it to 3% in line with what the Reserve Bank would like to see inflation targets to be. Volgens Rood is die plaaslike inflasie vooruitsigte stabiel, ondanks kommer oor die olieprys weens die konflik tussen Israel en Iran, sowel as die impak wat die herinstelling van handelstariewe kan hê.
The underlying demand in the South African economy is very weak, and unless those numbers really move out quite far away from where they are now, I'm not too concerned about that. In fact, usually what happens with the international oil price is that there's an initial spike with a crisis like what we're currently experiencing, but soon the oil price is likely to stabilize and come back to previous levels. Die Reservebank se monetêre beleidskomitee vergader teen die einde van Julie oor rentekoerse. Dit was in Mei met 25 basispunte tot 7,25% verlaag. En kom ons kyk hoe die markte om 8:00 vanaand vertoon het. Talle Suid-Afrikaanse families ly steeds aan ernstige trauma as gevolg van apartheid. Nie net waardigheid en vryheid is beroof nie, ander het die hoogste prys betaal met die dood van geliefdes. Vele stories is nog nie vertel nie, soos die van die Kibedu-familie in Bellville in Kaapstad. Hulle tienerseun is 40 jaar gelede deur sekuriteitspolisie doodgeskiet. Met 'n gemeenskapsprogram hoop die Bellville Suid Biblioteek om Kibedu te vereer en ander families te inspireer om hulle stories te vertel. 'n Paar dae na Clive Kibedu se 19de verjaardag in Augustus 1985 is hy doodgeskiet. Die verskriklike realiteit het die Kibedu gesin verbrokkel. Sy suster, Michelle Hansby, was ten tye van sy dood 16 jaar oud. Na die moord het haar ouers geskei en sy sou haar hele lewe met die trauma leef sonder om afsluiting te vind. Hansby hoop dat die jeug elke geleentheid sal aangryp, iets wat haar broer nie beskore was nie. Daar moet iets gelink word, dat ons hom kan onthou, dat daar 'n legacy gepraat kan word vir jare wat nog kom. En dit moet gerekord word, want dit is geskiedenis wat ons gemaak het. Hy het gesterf en geskiedenis is daar van hom. Hy het verniet gesterf. So ons het vryheid vandag. Al die mense wat gesterf word, ek voel julle pyn. Daar's kinders wat gesterf word, wat nie eens van gepraat word nie, en dit moet uitgelig word. 'n Aansoek is aan die stad Kaapstad gerig om 'n plaaslike park in Bellville na Kibedu te vernoem. 'n Bellville historiese gemeenskap navorser sê stories van die gemeenskap moet vertel word om eienaarskap daarvan terug te neem van die verdrukker. Die plaaslike biblioteek huisves 'n uitstalling van Kibedu se lewe en hoewel dit nie nodig is nie, is daar ook 'n petisie wat die publiek kan teken. The form didn't really have a section for community participation. It only wanted us to get permission from a family member so that their Clive's name could be used. But we thought it's better if we can get community participation because it speaks volumes. That it's not me that is filling in the form for the park to be renamed, and it's not me that wants the park renamed. It's the community. Vir Kibedu se suster sal die vernoeming van die park haar nader aan vrede bring. Haar ouers is reeds oorlede en die hoofstuk moet sy alleen lees. Die petisie kan tot die einde van die week by die biblioteek geteken word. Mariska Botha, SAK nuus, Bellville. Die IKR wêreldtoetskampioene land op OR Tambo Lughawe in Kempton Park, waar hulle deur talle ondersteuners ingewag is. Dit en ander sportnuus net hierna. Die internasionale kriketraad se wêreldtoetskampioene is terug met 'n trotse kaptein Themba Bavuma wat met die trofee geparadeer het. Suid-Afrika se manskrieketspan het 'n helde ontvangs gehad by die OR Tambo Internasionale Lughawe in Kempton Park. Die Proteas is as die nuwe kampioene gekroon nadat hulle die verdedigende kampioen Australië die afgelope naweek in die eindstryd op Lords in Londen met 5 paaltjies geklop het.
Opgewonde ondersteuners, jonk en oud, het vroeg reeds by die lughawe byeengekom. Hulle het daarna uitgesien om hulle helde terug te verwelkom en geluk te wens met 'n uitsonderlike prestasie. It is fantastic. We feel so very happy because the boys did it. Remember, it's not easy to go out there and bring this trophy home. It was something that I can't explain. I remember I said to my husband, I'm readying my camera and I'm readying my lungs because I'm going to scream out loud. Familie en vriende van die spelers is trots op wat hulle vermag het. Ongelooflik trots. Ek het 'n traan in my oog vandat hulle gewen het en is nog steeds baie trots op hulle. So baie trots op hulle. Uiteindelik het die groot oomblik aangebreek. Die Proteas is terug by die huis en daar is geen twyfel oor hoe tevrede hulle ondersteuners is met hulle vertoning teen 'n magtige Australiese span nie. Vir die spelers was dit oorweldigend. Playing for South Africa is a privilege, it's an honor, and to see how much people appreciate the work that we do is job done. Pretty overwhelming, to be fair. Didn't expect this turnout. So, in many years coming now, so I think it obviously means lots to the fans, and their support over the years for us has been massive. Very happy. This is beautiful to see. Thank you to everyone for coming out. Lions, but I'm good. Let's go out. Suid-Afrikaners het weer eens opgeruk om 'n nuwe wêreldkampioen te vier. Die spelers kon weer eens nie uitgepraat raak oor die ondersteuning van die publiek nie. Hulle het beloof dat die sege slegs die begin van groot dinge is. Hulle is honger vir nog en is vasberade om die vlag weer trots te laat wapper. Liesel Olivier, SAK nuus, Kempton Park. Kort daarna is die Proteas na Cricket Suid-Afrika se hoofkantoor in Melrose Arch in Johannesburg geneem. Indië, Engeland en Australië was van diegene wat gesê die Proteas verdien nie 'n plek in die uitstryd nie. Die Proteas het egter hul kritici se monde gesnoer na hulle sege oor Australië. Kijk, ik denk het is belangrijk voor die hele wereld te weten dat Zuid-Afrika maar altijd een van de beste cricketspannen in de wereld gaan wees. Ik denk, die Big Three, zoals hulle zelf bekendstel, is net in hulle koppe is een Big Three. Die Proteas, ons het weer eens geweest, waren toen ons in staat is. Om vandaag daar bij die lughawe in te stappen, om allerlei mensen daar te zien. Het weer eens geweest waarom Zuid-Afrika en in ieder geval die Proteas altijd een van die beste spannen in die wereld gaan wees. Die Proteas bly nederig en is oorweldig deur die steun wat hulle van Suid-Afrikaners ontvang. Quite different to the last time we came back from the World Cup 2023. A lot more happier faces this time, but I think for us as players, at least for myself, you don't really realize what you've done, but to start to interact with people back home, to see the emotion, to hear the things that they're saying, really gives you a proper insight into what we've done. Die openingskolwer Aiden Markram met 136 lopies was die steunpilaar in die Proteas se tweede beurt in die toets. Hy het sy naam op die erebord verewig met sy 100-tal. I always knew I'd be way calmer if I was out there in the middle, and fortunately if things went my way, I was able to spend some time out there and get close to getting the job done. Snelbowler Kagiso Rabada se naam is op die erebord by die tuiste van cricket gevoeg, nadat hy 5 Aussie paaltjies vir 51 lopies geneem het in die eerste beurt en 4 paaltjies in die tweede beurt. Could really feel the atmosphere, especially when we were at Lords. People came out and it felt like a home game, and to see the emotions that we provoked, it shows how much our success means to everyone else. Intussen het die minister van sport, Guyton McKenzie, sy goedkeuring gegee oor hoe verteenwoordigend die Proteas span is. You can't have equal outcomes in any sport if there's not equal participation at grassroots. We are very fortunate that this team represents our country. A black kid looks at this team and he sees himself. A white kid look at this team. An Indian kid look at this team, including a colored kid, because representation does matter. Anybody that tells you representation doesn't matter does not understand the history of this country.
Die Proteas kom oor 10 dae teen Zimbabwe te staan. Dis dan al vir vanaand, baie dankie vir die saamkyk. Mooi aan verder. Totsiens. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk by die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, enkele buie kan verwag word in die Wes asook in die Oos-Kaap met sterk wind wat verwag kan word langs die kus. Mooi weer kan verwag word in die binneland. As ons kyk na môre, oggendmiskole kan verwag word in die grootste dele van die binneland asook in KwaZulu-Natal. Enkele buie kan voorkom in dele van KwaZulu-Natal asook in die Wes-Kaap. 'n Koue front beweeg ook deur van die weste. Daar is 'n waarskuwing uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir hoë duinings asook winderige toestande, so wees asseblief versigtig. Hierdie weerwag geld ook vir môre vir hoë duinings. En dit kan navigasieprobleme veroorsaak, so wees asseblief versigtig. As ons kyk na ons minimum en maksimum temperature in Gauteng, 'n koel dag kan verwag word. Pretoria het 'n maksimum van 22 grade, Johannesburg en Springs het 'n maksimum van 21. In Limpopo, 'n sonnige dag kan verwag word in die westelike dele, anders is koel tot warm. Lepelale se minimum daar is 9 met 'n maksimum van 25. Dan beweeg ons na Mpumalanga, gedeeltelik bewolkte toestand in die verre noordelike dele van hierdie provinsie, ander koel tot warm. Middelburg het 'n minimum van 5 en 'n maksimum van 19. Dan beweeg ons kus langs na KwaZulu-Natal, bewolkte toestande wat verwag kan word asook enkele buie. Durban se minimum daar is 14 met 'n maksimum van 22. 'n Koel dag kan ook verwag word in Kokstad met 'n maksimum van 15 grade. In die Oos-Kaap sonnige weer kan verwag word in die oostelike dele van hierdie provinsie, anders gedeeltelik bewolk. Graafrenet het 'n minimum van 3 en 'n maksimum van 18. Dit is ook koud oornag in Kebega met 'n minimum van 7. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande, ander sonnig plek in hierdie provinsie. Hermanus se minimum daar is 11 met 'n maksimum van 16. Kaapstad se maksimum is 15 grade. In die Noord-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande in die westelike dele van hierdie provinsie, anders is koud. Kuruman, asook Appington en Kimberley het 'n maksimum van 19 grade. Kalvinia het 'n minimum van 2 en 'n maksimum van 14. Terug na die binneland in die Vrystaat, 'n koue dag kan verwag word in hierdie provinsie. Dit is koud oornag en geriep met 'n minimum van -1 en 'n maksimum van 13 grade. Wepener se minimum daar is 1 en 'n maksimum van 15. Welkom se maksimum is 19 grade. Bloemfontein het 'n maksimum van 18. Dan laastens Noordwes in hierdie provinsie, gedeeltelik bewolkte toestande, anders is koel. Rustenburg het 'n maksimum van 22, Lichtenburg se minimum daar is 20, asook eerder maksimum is 20 en Ottosdal se maksimum 20. Dan laastens Swaziland met 'n minimum van 4 en 'n maksimum van 21. Dit is al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.